Môre maats, ons is vandag op bladsy 3 in ons nuwe skrifboeke. Hierdie oefening van vandag is baie, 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 baie belangrik. Julle moet baie mooi kyk as jy hierdie enetjie doen, want baie van jou lettertjies gaan so begin. En as jy hom nie reg kry nie, dan gaan jou lettertjie skeef wees en as hulle skeef is, dan lyk dit soos 'n ander lettertjie. So dis regtig baie, baie belangrik. Goed, hy begin bo, gaan reguit af. Reguit, reguit, reguit. Onder, klein draaitjie, rond, raak onder, skuins op, skerp hoekie, reguit af. Dis nie 'n tiktak nie. Hy moet reguit af gaan, nie skuins nie. Raak onder, klein draaitjie, skuins op, raak bo, skerp hoekie, reguit af. Klein draaitjie, skuins op, skerp hoekie, raak bo, reguit af. Hy's baie, baie belangrik dat jy hom moet skuins opgaan, reguit afgaan en hy moet bo en onder raak. Dit leer jou hoe om die Irma die kolletjie e te maak, maar jy gaan baie ander lettertjies ook so begin. So maak seker hy gaan reguit af. Dan vat jy ander kleur, kom ons doen die tweede straatjie, begin bo, teen die lyn, reguit af. Klein draaitjie, raak onder, skuins op, skerp hoekie, reguit af. Dis baie belangrik, die reguit af. En die skerp hoekie is ook baie, baie belangrik. Sien jy? Juffrou lig nie my hand op langs die pad nie. Dis baie belangrik dat jy nie jou handjie oplig nie, want as jy lopende skrif skryf, dan moet jy nie jou hand oplig langs die pad nie. Skuins op en stop. Goed, net soos met die ander patroontjies gaan jy dan jou kleurpotlode vat, dan doen jy vir juffrou hierdie rytjie, daardie rytjie en onder doen jy jou 2A potlood. Oefen hom sommer baie, sommer met al jou kleure. Hy's regtig 'n baie belangrike patroontjie.